Hallo Pieter, dit is Snorre, ek is die coach van die bokke. Ek het eindelijk geresign, maar toe raak ek weer betrokke by die investigation van die tweede 9-11, die ref teen die World Cup winners 2007. Namens al die bokke en die tugkomitee, ons respecteer jou sterk gevoelens teen die swakke referee. Asseblief luister mooi, want het gaan oor Bryce Lawrence en die oproep kan getruis word, ons het net een paar sekondes. Rudolf Stroyli het besluit op een hoogsgeheime taak. Ons soek iemand wat sy werk vir een paar maanden kan staak. Iemand wat weet hoe om een referee te dekkel, bied jou land dit jou nodig, jou code naam de Jackal. So is Snorre na Nieuw-Zeeland om die ref te inspecteer en hy vra my om vir Piet van Sail te train en motiveer. Bokke moet nie worry oor die ref nie, Bokke moet nie worry oor Bryce nie. Pieter oefen hard op een geheime operatie, de Jackal tackle Lawrence vir die nasie. En ek vlieg toe vir Pieter met een vechter helikopter, vanaf Potts tot in Joburg vir een check-up by die dokter. En vandaaf na Las Vegas om vir Don King te soek, vir een body shot, een uppercut, een left right hoek. Om die referees te wys, jy bedonder nie een bok, of jy een Aussie of een Kiwi is of David Bokok. Hoekkant, skeelkant, of side is of side, blaas die Larry Flaky, jy vat ons vir een raai. En toe die Rocky Mountains boe in Noord-Canada, om vir Pieter te gaan train, soos Rocky Balboa. Hier die sneeuw trek hy een sneeuw en drink water uit die put, en die aande slaap hy oor in een Eskimo hut. En skielik bel Snorre, Robbie, waar is jy, ou maat? Rudolf Stroyli wacht vir julle by Kampstaal draai. Bokke moet nie worry oor die ref nie, Bokke moet nie worry oor Bryce nie. Pieter oefen hard op een geheime operatie, de Jackal tackle Lawrence vir die nasie. Snorre, hoe gaan het daar? Robbie, dit is koud en depressief hier by die kiwis en ek mis die blerrie bos, wel die karoo en al my pellies, maar ek dink ek het gekom achter die kap van die buil en ek hoop jy het jou job gedoen met Pieter van Sail. Want gister aan toe hoor ek by die kiwi ballerina, die land is nog nie oor die 95 diarrhea. En toe sê hulle vir Lawrence, hulle gee vir hom een plaas as hy die bokke bietjie gas gee en soos hy gat blaas. Robbie, luister nou mooi, hier kom baie groot spaak, Bryce Lawrence blaas in juni, die bulletje in die shaak. So bokke moet nie worry oor 2011, ons is champions van 95 en 2007, en die bokke bly die klop van die hart van die land. 2015 speel die bokke weer die land aan die kant. Bokke moet nie worry oor die ref nie, Bokke moet nie worry oor Bryce nie. Pieter oefen hard op een geheime operatie, de Jackal tackle Lawrence vir die nasie. Bokke moet nie worry oor die ref nie, Bokke moet nie worry oor Bryce nie. Pieter oefen hard op een geheime operatie, de Jackal tackle Lawrence vir die nasie. Bokke moet nie worry oor die ref nie, Bokke moet nie worry oor Bryce nie. Pieter oefen hard op een geheime operatie, de Jackal tackle Lawrence vir die nasie. Bokke moet nie worry oor die ref nie, Bokke moet nie worry oor Bryce nie. Pieter oefen hard op een geheime operatie, de Jackal tackle Lawrence vir die nasie. Pieter oefen hard op een geheime operatie, de Jackal tackle Lawrence vir die nasie.